Hier's vir jou 'n goeie vraag. Weet jy meer wat in jou spaarrekening aangaan, jou Bitcoin beursie, wat jou mediese spaarplan nog oor het vir die jaar, wat jou aandeleportefeulje nou lyk en wanneer jy met hoeveel kan aftree? Luister jy meer na RSG se geldsaake saam met Ryk Neethling? Lees jy Moneyweb of weet jy wat staan in Matteus 6? Want die twee staan loodreg teenoor mekaar. As ek nou vir jou net sê Matteus 6, wat kan jy vir my vertel daarvan? Die een in wie se naam jy elke dag funksioneer, die een aan wie jy jou lewe afgesweer het en jou hart voorgegee het, sê eintlik met Matteus 6 dat ons moenie te veel bekommer oor die dag van môre nie, maar dat ek en jy gefokus moet wees om te weet dat God se voorsiening is 100% genoeg vir hierdie dag en hierdie uur en dat God jou nooit sal teleurstel nie. Hou op om te worry, lyk nie vir my, volgens Matteus 6, dis die moeite werd nie. Gaan lees dit vir jouself.